Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en vir julle wie se dag nie goed begin het nie, spreek ek nou dat hierdie dag op 'n hoë noot sal eindig en die dae wat volg net beter en beter en beter sal wees. Amen. Amen. Maar kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie. Dankie dat ek die voorreg het om vir my boetie en sissa te kan bid vanaand. Liewe Here, baie baie dankie vir hierdie dag wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie vir alles wat ons kon doen en vir al die seëninge wat ons ontvang het uit U hand. Liewe Here, ek bid vir die wat die voorreg het om te kan gaan slaap. Mag hulle goeie rus inkry. Ek bid vir 'n soete nagrus. Ek vra in Jesus naam dat U hand van kalmte oor hulle sal heers. Liewe Here, mag hulle rustigheid ervaar in hulle gedagtes en ook in hulle harte, sodat selfs hulle drome sal rustigheid hê. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat daar niks sal wees wat hulle nagrus gaan kom steur nie, in Jesus Christus se kosbare naam. Vader, ek bid vir die wat werk. Baie dankie vir die voorbeeld wat hulle stel om opofferings te maak om vir hulle families te kan sorg. Liewe Here, ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën, liewe Here, oor hulle veiligheid, 'n seën oor hulle gesondheid. Mag hulle versterk wees, Here. Mag hulle gevul wees met krag en wysheid vir hierdie aand se werk. Asseblief, Here. Vader, vir kerkaktiwiteite wat bymekaar kom vanaand, bid ek dat al die byeenkomste goed sal afloop, dat die verrigtinge volgens U wil sal afloop, dat U die leiding sal neem. Vir selgroepe wat bymekaar kom, bid ek, Here, dat elke byeenkoms geseën sal wees. Vader, mag U die middelpunt wees van elke bespreking en van elke gesprek. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul en mag die woord oopgebreek word deur U Heilige Gees. En ek bid dan so ook, liewe Here, dat elke een iets van vanaand sal kan vat en kan gaan uitleef. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie aand en ek bid dat U hulle sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.